Goeiedag allemaal, lekker om jullie weer vandaag te zien en waar ons met ons oordenking aangaan in 1 Samuel 7 waar ons lees en waar Samuel die Filistyne oorwin het en Here een storm losgemaakt het, nadat die volk bij die punt gekomen het om alle afgoede van ons slaat te raak, wat hy nou in die vorige hoofstukjes gelees het. Dan kom ons bij hierdie gedeelte waar die Here iets in jou en mijn leven doen en so makkelijk vergeet ons van wat die Here vir ons gedoen het. So makkelijk kom ons bij een punt in ons leven waar ons net vergeet om dankie te sê. En vandaag is het hierdie gedeelte wat ons gaan lees. Ons lees het samen in 1 Samuel 7 vers 12. Samuel neemt toe een groot klip en sit het rechtop tussen Mispa en Sen. Hy noem dit toe Ebenezer, want het hy gesê, tot hiertoe het die Heere ons gehelp. So hier word een monument gebouw waar Samuel kom en sê, die Heere het ons gehelp, ons het een oorwinning gemaakt. En ek het hierdie monument gebouw uit de herdenking vir dit wat die Heere op hierdie dag gedoen het. En so baie keer in my en jou leven, gaan ons dier hierdie oorlogte en hierdie gevechte, betek keer is het familie, betek keer is het met jou kinders, betek keer is het met die kat of die hoentje, en op die einde van die dag, wanneer daar een oorwinning gekom het, sê ons nooit vir die Here dankie nie, ons reflecteer nie terug, en raak een bykie rustig en sê, ja, Here, U het waarlik my gehelp, U het waarlik my en my gesin hier deurgedra. En daai oomblik skryf 'n mens neer. Weet, is so lekker in ons Bybel, wanneer ons die woord van die Here vat, en ons hou hom vas, en ons begin met ons pen, en ons begin aantekening te maak van die beloftes wat die Here vir ons gegee het. En daar waar jy skryf, die Here het hierdie vir my gesê, en die volgende het gebeur. Ons vergeet so makkelijk daai dankie, daai terugreflekteer. Wil jy nie hierdie dag gebruik om 'n bietjie te reflekteer van jou oorwinninge, wat gebeur het deur die genade van die Here nie. Gaan beleef soos wat Samuel gebeleef het. Om dankie vir die Here te sê, ons het die vijande oorwin, die volk is losgemaak, en geef vir die Here al die eer daarvoor. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag die woord kan vat en op die woord kan staan. Dankie dat ons vandag vir u kan dankie sê vir al die oorwinninge in ons lewe. U het oorwinning gesit oor genesing, my kinders, my huwelik, my werksuitdaging, my kar wat gebreek het. Die OTM wat sê daar is nie meer geld nie en die volgende oomblik toe is daar geld. U Here het elke keer deurgekom. Maar ons vergeet om vir u dankie te sê. Ons vergeet om dankie te sê en te reflekteer vir dit wat u vir ons gedoen het. Vandag raak ons rustig en ons vat ons Bybel en ons lees en ons reflekteer op wat u vir ons gesê het en wat tot vervulling gekom het en waarvoor ons u nog vertrou. Want u Here is 'n God wat saam met u kinders een pad stap. U los ons nooit nie. En ons sê vir u dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Geniet vandag, vriende, en reflekteer oor hierdie mooi gedagte. As jy deur vandagse boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydrae.